Hallo Graad 11, ons behandel vandag lokale area netwerke hoofstuk 2.1. So, ons het verlede jaar begin praat oor netwerke en julle het klaar geleer oor 'n persoonlike area netwerk, 'n PAN en 'n HAN, 'n huis area netwerk. So, die rede hoekom 'n mens 'n netwerk maak en wat 'n netwerk is, is enige keer wanneer daar twee of meer devices aan mekaar geconnect is deur een of ander communicatie medium, of dit nou wired of wireless is, dan is die doel daarmee om of communicatie uit te deel, of data uit te deel, of dalk een printer te deel, of software te deel, een of ander iets te deel en saam te kan gebruik. So in hierdie huis area netwerk sal jy sien gebruik al die devices in die huis, die internet, so hulle deel een bron. Dit is die doel van hierdie netwerk. Nou, ons gaan kyk na lokale area netwerke. So, lokale area netwerke is bietjie groter as 'n HAN of 'n PAN, baie groter as 'n PAN. So, hierdie is nou 'n drastiese voorbeeld van 'n LAN. Dit is die Rage Expo waar daar jaarliks 'n verskriklike groot LAN kompetisie is waar almal hulle rekenaars bring en actually teen mekaar game speel. Baie keer is 'n LAN so eenvoudig of bietjie kleiner soos in 'n in kantore, in 'n besigheidsomgewing of soos in 'n skool. Ons het by ons skool twee LANs. Ons het een in die administrasiekantoor en 'n aparte ene in ons rekenaarsentrum gedeelte. Nou 'n LAN kan of wireless of wired wees. So, as dit wired is, as hy met kabels konnekteer, dan noem hulle dit 'n LAN, en as hy sonder kabels konnekteer, met ander woord met wifi, dan noem hulle dit 'n wireless LAN, so WLAN. Goed, nou moet ons kyk, wat is die verskil tussen die internet en 'n intranet? Nou, 'n intranet is 'n organisasie se interne website of netwerk en gewoonlik bestaan dit uit verskillende webpages uit. So, as ons nou 'n voorbeeld sou gebruik soos die FNB website. So, ek as FNB kliënt, as ek inlog op hulle website, dan kan ek net my persoonlike bank, die bankinligting en sovoorts access. As 'n FNB employee egter op die website inlog, dan kry hy toegang tot hulle interne intranet. Nou, daai intranet sal allerhande belangrike policy documents hê en projekte waaraan mense saamwerk, goed wat die publiek glad nie eers mag van weet nie en nie eers kan raak nie. Baie keer sal 'n intranet letterlik in 'n netwerk wees wat in 'n gebou is, soos in die FNB gebou, waar ook al hulle gebou is. Maar dit is ook moontlik om dit via die internet op 'n ander posisie te kry, sodat die verskillende takke van FNB in die land almal die bank se interne intranet kan kry. So dit is hoofsaaklik vir collaboration, om goed te kan deel, om meer effektief te kan werk. En die internet is die wêreldwye collection van netwerke wat vir ons reg oor die hele wye wêreld strek en soveel verskillende moontlikhede vir ons beskikbaar stel, soos die World Wide Web, soos e-mail, soos instant messaging, and the list just goes on and on and on. Goed, nou ons gaan leer in hierdie hoofstuk van die tipe netwerk waarna ons gaan kyk, is 'n kliëntbediener of 'n client server network. Nou, 'n kliënt, of kom ons begin by 'n werkstasie. 'n Werkstasie, soos wat jy hier sal sien, is enige terminal of terminaal waarby mens actually sal sit en werk. So, waar jy in die klas inlog op die netwerk, by elke rekenaar waar jy sit, dit is 'n werkstasie. Nou, 'n kliënt is enige device wat connect aan die netwerk om iets te gaan gebruik. So, as ons 'n wireless netwerk beskikbaar gehad het, en ons connect 'n iPad of 'n selfoon of iets aan die netwerk, of selfs as ons 'n laptop insit met 'n kabel, dan is dit ook 'n kliënt. So, enige rekenaar wat aan die netwerk connect om iets te gebruik, is 'n kliënt. Nou, 'n bediener of 'n server is 'n rekenaar wat daar in juffrou Marika se klas op toegesluit is, en dit is 'n rekenaar wat
iets verskaf aan die ander rekenaars. Hy is glad nie daar om op te werk nie. Niemand gaan sit by die server en werk en doen hulle taak of so iets nie. Die server is net daar om die ander rekenaars te bedien met goed soos om ons files vir ons te gee. So, jy kry verskillende types servers. Een van die types servers wat jy kry is 'n file server of 'n leerbediener. Ons by ons skool het 'n leerbediener. So, jy het al gesien, jy kan op enige rekenaar in die netwerk inlog en jy kan jou files access, want jou files is nie gesave op jou rekenaar nie, dit is actually gesave op ons file server en dan kan jy jou inligting net van daar af kry. Jy kry ook goed soos e-mail servers. Ons het dit nou nie nodig nie, ons gebruik net Google. Maar as jy nou dink aan die F&B scenario, hulle e-posse gaan nie deur iemand anders hanteer word nie. Hulle gaan F&B servers hê wat gemaak is vir hulle e-mails. En daai e-mail servers sal die e-mail na almal toe stuur soos wat dit nodig is, en al die e-mail kommunikasie hanteer en e-mail screen en seker maak dat dit nie te groot is nie of dat die attachments nie iets illegals is wat hulle nie mag stuur nie. Dit scan vir virusse ensovoorts. Jy kry ook 'n tipe server wat hulle noem 'n proxy server of 'n internet server, maar proxy is eintlik die regte woord daarvoor. Nou 'n proxy server beheer die internet toegang in 'n netwerk. So as jy nou actually kyk na hierdie server, as jy dit nou imagine as 'n proxy server, dan kom die internet na hierdie server toe en hy is die ene wat dit kan versprei na die verskillende rekenaars toe. Nou die rede daarvoor is, daar's 'n klomp redes daarvoor. Heel eerste, sekuriteit. Daar's 'n single entry point. So alles word gescan deur die proxy server voordat dit na enige rekenaar toe gaan of voordat dit enigsins uitgaan. So dit kan sekuriteit baie beter beheer in terme van virusse en sulke tipe goeders. Die ander ding is, as jy dink in 'n netwerk situasie soos hierdie, so kom ons sê jy werk vir F&B. As jy 3/4 van die dag op Facebook spandeer het, dan gaan hulle dit kan optel, want die proxy server kyk actually wat al die netwerk users doen op die internet. So hy hou volle logs van hoeveel tyd jy op elke enkele site spandeer en wat jy doen op die internet. So die ander ding is, hulle sal sekere sites heel moontlik blok. So hulle sal vir die groot deel van die company sal hulle actually goed soos Facebook en YouTube heel moontlik blok, tensy jy iemand is wat op die social media team werk wat dan toegang nodig het tot daardie sites. Maar dan gaan jy moet verduidelik hoekom jy XYZ op die netwerk doen. So dit monitor wat op die netwerk gedoen word. Die ander ding wat dit doen, is kom ons sê daar is 'n klomp mense wat elke dag heeltyd moet gaan kyk wat is die nuutste wisselkoers. So, sê nou maar hulle gaan almal na XE currency converter toe, for whatever reason, of wat se website ook al, in plaas van dat al 100 mense elke keer na dieselfde website toe gaan om dieselfde inligting te kry, kan hulle net 'n web cache hou. Nou 'n web cache, dis nie caches en caching, dis cache C-H-E, okay? Web cache is wanneer daar 'n offline version van 'n website gesave word. So as die eerste persoon op die internet gaan om daai site te visit, dan word daai site op die server gebeere. Daarna, wanneer die volgende ou sê hy wil na daai site toe gaan, dan kan hy net vinnig na die site van die server afkry. Hy hoef nie weer al die pad na die internet toe te gaan nie. So dit maak dit vinniger en dit verminder data verbruik op die netwerk. Oké, okay, jy kry ook in groot netwerke 'n e-mail server, het ons gesê, jy kry ook 'n printer server, 'n drukker bediener. Dit is as jy soos op elke vloer 20 verskillende printers het, dan gaan jy actually nodig hê om een server te hê om alles wat geprint word te bestuur en te manage. Oké, okay, so hoe connect ons rekenaars actually met die netwerk? Ons rekenaars, enige rekenaar, van die eerste rekenaars, kon nie aan 'n netwerk connect nie. As jy iets tussen rekenaars wou uitruil, moes jy 'n floppy disk gebruik het om die copying te doen. Jy kon nie net goed transfer deur 'n netwerk nie. So die manier wat 'n mens iets transfer deur die netwerk, is wat jy gebruik wat mens noem 'n NIC. Nou 'n NIC staan vir of Network Interface Controller of Network Interface Card. Daai twee terme beteken pretty much dieselfde ding, maar Network Interface Card plug letterlik by die motherboard in, waar baie van die Network Interface Cards of Controllers is eintlik klaar ingebou in vandag se motherboards, so dan noem 'n mens dit 'n onboard NIC.
Jy kan, dit maak nie saak wat se een jy gebruik of wat se een jy sê nie, altyd sal reggemerk word. Dit word ook baie keer genoem 'n network adapter. So 'n mens kry wired network adapters, soos hierdie wat jy sal sien daai port het wat jy kan inplug, en jy kry wireless network adapters wat actually 'n klein wireless antenna het sodat 'n gewone desktop rekenaar wireless internet access kan hê. As jy nie so ene het nie, kan jy actually enetjie koop wat jy sommer net op die rekenaar inplug deur die USB port. Maak dit so ene vir sy rekenaar. Goed, so die NIC is wat die rekenaar aan enige netwerk laat kan connect. Dit is my enkele rekenaar kan nie aan enige netwerk connect as my rekenaar nie 'n NIC het nie. Die NIC kan of onboard wees, klaar ingebou in die motherboard, anderster sal ek 'n NIC koop wat 'n network interface kaart is wat actually op my motherboard inplug, of ek sal 'n adapter koop wat ek net in die USB in kan plug. En dis hoekom hulle dit baie keer ook net noem 'n network adapter. Goed. Nou hier raak ek 'n bietjie tegnies. Die handboek het nie al die terme wat ek nou gaan bespreek nie, maar dis goed dat jy dit ken, want jy het dit in elk geval nodig vir graad 12 kennis ook, en ons mag dalk net 'n vraag daaroor vra ergens in die toetse. So, leer maar al hierdie terme. Okay, so hier is 'n oulike diagrammetjie van How2Geek, wat vir jou wys, hier is 'n netwerksituasie van 'n laptop en 'n desktop, met 'n router en 'n modem, en die internet is aan die kant. So kom ons kyk gou wat doen 'n modem en wat doen 'n router. So die modem hanteer die translation en die omskakeling van die data. So ek weet nie hoeveel van julle weet nie, maar om jou internet te gebruik deur ADSL is actually dit word deur die telefoonlyn gestuur. En 'n telefoonlyn werk met analog signals en jou rekenaarnetwerk werk met digitale seine. So om die vertaling te doen tussen die digitale en die analog seine, het jy 'n modem nodig. 'n Router is nodig om in sy most basic vorm, hy het baie doele, maar 'n router is basically om twee aparte netwerke aan mekaar te kan connect. So as ek by die huis is en ek connect aan die internet, dan is dit die router wat dit toelaat dat my interne netwerk kan connect aan die internet, 'n tweede netwerk. By die skool, as ons die skooladministrasie netwerk wil connect aan die rekenaarsentrum se netwerk, dan sal ons 'n router nodig hê om die twee verskillende netwerke met mekaar te kan connect. Nou, die kommunikasie binne in 'n netwerk het jy 'n network switch voor nodig. Nou daai network switch is wat dit moontlik maak dat die devices binne in die interne netwerk actually met mekaar kan kommunikeer. So jy sal sien in die klas, in elkeen van die klasse is daar bo teen die muur of nou links of regs is in een van die hoeke, sal jy sien daar's 'n groot swart boks met 'n masjien in met 'n klomp kabeltjies. Dit is 'n groot weergawe van 'n switch by 'n huis. Is actually al hierdie devices in mekaar gebou. Dis alles in een. Maar in 'n netwerkomgewing is dit apart. So, daardie switch laat dit toe dat al die rekenaars in die netwerk actually met mekaar kan kommunikeer. Nou, ons het allerlei reëls opgestel sodat julle nie heeltyds vir mekaar kan messages stuur nie, maar as ons dit oopgelos het, sou dit actually moontlik wees om net heeltyd van mekaar af goed te kan kopie. So, die switch help die interne rekenaars in die interne netwerk met mekaar communicate. En elke ene van hierdie devices het 'n NIC nodig sodat hulle enigsins aan die netwerk kan connect. As mens kyk na die spoed van verskillende netwerke, sal jy sien as ons kyk na 'n kabelnetwerk, dan sal daar baie keer op die produkte, op die router of wat ook al jy koop, of op die network interface kaart of die adapter wat jy koop, sal daar, wel nie die adapter nie, want dit sal jou moontlik wireless wees, maar ok, die kaart, sal daar staan 10 of 100 of 10/100/1000, dit beteken, dit is hoeveel megabits spoed hy kan ondersteun per sekonde. So 1000 is 1000 megabits per second, so spoed wat hierdie device kan toelaat. Nou die issue is, as ek in my rekenaar 1000 megabits per second
network interface card het, maar my modem, router, /switch, die hele ding wat in my huis is, wat alles in één device is, ondersteun slechts 100 megabits per second, dan gaan hy hardloop teen die weakest link. Die weakest link is my router, so dan gaan hy run teen 100 megabits per second. As een mens kyk na wifi, sal jy sien die eerste ding waarvoor jy moet kyk, is die nommers 802.11. Dit is een stel standaarde en protocolle wat die communicatie oor wireless networks reguleer. So, dit is so julle ding, dit gaan oor die rails, dit is die networking standard. Nou, as daar met ander woorde 802.11 op enige iets staan wat jy koop, of het nou een speaker of een weather station of wat ook al is, dan beteken het dat die device het wifi capabilities. Nou daar sal gewoonlik een letter by wees, B, G, N, of die nietste ene is, of die nieuwer ene is, A, C. Nou die letter is die verskillende standaarde, en die verskillende letters is een verskillende spoed. Die handboek sê vir jou wat die spoed is, maar gelukkig hoef jy dit nie te ken nie. Ek denk as min mense wat actually uit die kop uit ken. Suffice to say, solank as wat jy weet, as jy een device koop, gaan jy moet gaan kyk op die internet, wat is die spoed wat hierdie device toelaat, dan gaan jy weet wat die spoed is wat in die netwerk kan hardloop. Oor die algemeen ongelukkig is die wireless network speed op die oomblik nog stadiger as wat het is in een gekabelde netwerk. So, cabled devices is in staat tot baie, baie vinniger spoed as wat wireless devices is. Goed, so hoe gaan ons connect as ons praat van wireless, van wired devices? Ook, voordat ons dit doen, kom ons kyk het gegaan na hierdie oulike illustratie. Hierso wys hulle vir jou, daar is die internet, jy het een modem hierso, wat die translation manage, tussen die internet, tussen die analog signals, oor die telefoonlijn, en die interne digitale signals. Jy het een router, wat hierdie interne netwerk connect aan die externe netwerk wat die internet is in hierdie geval. Hierso het jy een switch, een ethernet switch. Ethernet beteken gekabeld. So hy hanteer al die communicatie in die netwerk tussen die devices. En hierso sal jy sien, connect hy aan twee wireless access points. So, a wireless access point staan ook baie keer bekend as a base station. So, in Afrikaans sal dit een toegangspunt wees of een basisstasie. So, as jy actually wifi wil geef vir devices, dan gaan jy een access point nodig hê in een netwerk. So, as ons in die school die internet connection wil deel met al die leerders in die school, gaan ons klomp access points in die school moet opstel om die internet aan allemaal te kan deel. Dis al hoe mense gaan kan connect. En glo my, die goedkoop access points laat nie baie mense op 'n slag connect nie. So jy gaan soos huge, flippin' goeie access points moet koop en baie van hulle om actually vir allemaal toegang te gee tot die internet. In 'n huisomgewing, as jy in jou huis internet het en jy het wifi by die huis, dan is hierdie vier goed, een modem, een router, een switch en een access point, heel moontlik alles in een gebouw. As jy in een huis bly, waar my pa's huis is vreselik langwerpig en hy het baie dik mure, so sy internetlijn is heel voor in die huis, en as hy heel achter in die huis in sy kamer is, dan kry hy nie actually sterk genoeg wifi signal nie. So wat hy gedoen het, is hy het 'n extra access point gekoop, en die access point is basically soos 'n amplifier, soos wat jy met klank 'n amplifier kry, hulle noem het ook partij keer 'n repeater. Hy repeat die wifi signal en maak hom weer van vooraf sterk genoeg, dat hy actually dan in sy kamer ook wifi access het, of access het tot die internet. Goed, so dit is koordlose netwerke. Kom ons kyk, gaan na die kabels. So die kabels wat in hierdie ethernet gedeelte gebruik word, in een wired LAN, is oor die algemeen UTP kabels, unshielded twisted pair. So as jy actually kyk na hierdie prentjie, sal jy sien, dis pairs of wires, so twee, elke keer op beslag, en dis so gedraai om mekaar. So dit beteken letterlik unshielded twisted pair.
Die connection waarmee hulle actually die punt, wat een mens noem die netwerkkabel of die networkpoort, noem een mens actually een RJ45, sien jy daar so. So die RJ45 is die meest algemeenste type connector vir een UTP kabel. En dit is die poort waarin jy dit dan inplug op je rekenaar. So hy plug in een networkpoort in en die connection noem een mens een RJ45. Jy sal ook partykeer fiber gebruik. Fiber, optische vesel in Afrikaans, dis weird. Dit werk actually met lig en glas. Dit is duisende klein strands of glass, wat letterlik, ek dink hulle sê omtrent dun of dunner as die mense haar is, wat lig pulses deur hom stuur. So, nie net kan hy baie meer data transfer nie, want hy het soveel kapasiteit nie. Hy kan ook sy data oordragspoed is ook baie, baie hoër. Die issue daarmee is, jy het baie meer kennis nodig om dit op te stel. Dit beskadig baie makkelijk. Jy kan makkelijk iets fout doen en het actually die glas breek en beskadig. Maar as het nou eerst daar is, gaan het nou nie met iets soos weerlig of iets baie makkelijk beskadig nie. Ons sal dit volgende jaar nog bykie meer in detail bespreek. Dit is echter nog heel wat duurder as iets soos UTP kabels. So, een mens gebruik het oor die algemeen net vir een ruggraat of backbone. Dit is wanneer jy twee netwerke aan mekaar wil connect. So, as ons die administratie gedeel van die school wil connect aan die rekenaarcentrum, dan sal ons een fiber optiek kabel lê om die twee te connect aan mekaar, omdat hy so lekker vinnig is. Maar ons sal heel moontlik het onder die grond of iets lê. Ons sal het nou nie bo rond lê dat het makkelijk kan beskadig nie. Goed. As jy een netwerk server het, dan gaan jy server software nodig hê. Nou, ons rekenaars by die school het allemaal Windows 10, jy kry ook Windows 7, was die vorige weer, of Windows 8 en Windows 7. Dit is alles operating systems, bedrijfstelsels, wat klaar netwerk vermoë het. Maar as jy enigszins bykie begin kyk na een groter netwerk en een dedicated proper bediener of een server, dan gaan jy een operating system install specifiek vir servers, soos Windows Server 2016, Windows Server 2012 enzovoorts. So, hoe weet jy as jy actually op een rekenaar werk of jy connected is aan een netwerk of nie? So, jy kan kyk na jou Windows Explorer. Die eerste ding is, iets soos een local disk C is in enige rekenaar. Dit is die hard disk drive waarop jou Windows install is en al jou programme install is gewoonlik. En jy sal sien daarna is die letters logies, C, D, E, F. Okay. Maar as jy een snaakse letter het, soos jy sal sien by die school, jou default data se letter is K. Dit wys vir jou, dis 'n network drive. As jy kyk in jou exam data, is jou letter X. So, hy het heeltemal ander network drive letters. Dis een van die kenmerke waarna jy kan kyk. Die ander ding is, jy sal kan kyk onder network, sal hy gewoonlik vir jou wys, alles is nou af. Dink my rekenaar is dan met ander woorde af. Gewoonlik tel hy hier so goed op. Hy sal baie keer vir jou wys, dit hang af of het gestel is om dit te kan raak sien of nie. Ek sal vir jou bykie wys in die klas. As ek op network klik, dan wys hy vir my al julle verskillende rekenaars in die klas wat beskikbaar is. So baie keer sal al ander rekenaars of devices vir jou wys onder network. Die ander ding waarna jy kyk is die system tray icons. Nou die system tray is die gedeelte heel onder in die hoek van jou screen waar daar die datum staan en gewoonlik die klank se icon en die wifi se icon. Nou daar is 'n klomp verskillende icons en jy moet weet wat dit beteken. So die algemene twee hoofsoorte is of die wifi soort of die Ethernet soort, die ene wat wys dat dit 'n gekabelde netwerk is. So die ene wat lyk soos 'n rekenaarskerm met 'n kabel, dit beteken dis 'n gekabelde netwerk, dis jou basic netwerk, en as jou rekenaar 'n wireless NIC in het, sal hy een van die wireless icons ook vir jou hê. So kom ons kyk wat wys die verskillendes. As hy in wit is, dus jy sal sien, jy kan sien hoe sterk hy is of nie, dan beteken dit, hy is connected aan die wireless network, en partykeer, as hy so skuld type dinge, dan wys dit nou, dis 'n secure wireless network.
As hy so liggrys is en hy het 'n sterretjie by hom, dan beteken dit jou rekenaar se wireless is aan en daar is Wi-Fi networks in die omgewing waaraan jy kan connect. As daar 'n kruisie is, dan beteken dit of daar is geen wireless networks in die area om aan te connect nie, of dit beteken jou rekenaar se wireless adapter is actually af. So ek het die vermoë om op my laptop my wireless NIC actually af te sit. Jy sal sien is gewoonlik met jou function buttons. So as ek dit afsit, dan wys hy daai icon vir my en hy gaan ook dan nie per ongeluk aan die netwerk connect terwyl my game of iets nie. Ons het nog die fiber nie, ons wag. We're counting the nights, hulle is nou besig om hier by ons te lê. Alright, as jy hierdie icon kry met die uitroepteken en die waarskuwing tipe teken, dan beteken dit, jy is aan die wireless network connected, maar die network het een of ander issue op, en gewoonlik is dit dat hy nie aan die internet connected het, aan die internet connection het nie. So, ek sal baie keer by die huis die icon sien, en dan sal ek weet, okay, ek kan nog steeds ons interne network access, maar ek kan nie die internet se data access nie. So ek kan glad nie my e-mails gaan check nie, ek gaan glad nie kan Skype nie, niks buite die huis kan check nie. Nou, hierdie icon hier heel onder, die computerscreen met die kabel, beteken jy is connected aan 'n wired connection en jy het internet access. Dieselfde twee icons geld, die kruisie beteken daar's geen network connection nie, en die uitroepteken beteken daar is 'n network connection, maar jy het nie internet connection nie. So jy sal sien die een wat jy by die skool sien, is heel moontlik die skerm met die kabeltjie en die geel uitroepteken, want jy het nie internet connection op 'n daaglikse basis op die rekenaar nie. Ok, so, hoekom sal 'n mens actually 'n netwerk gebruik? Wat is die goed wat nice is daaraan? Wat is die bad stuff daaraan? Kom ons kyk wat is die redes hoekom 'n mens 'n netwerk sal gebruik. Goed, so, die eerste voordeel en die massiewe voordeel, vooral in geval van 'n LAN waar jy 'n file server het, is die feit dat jy van enige rekenaar in die netwerk af jou files kan access. Jy kan ook files maklik tussen devices uitruil. So, die skole wat nie 'n LAN het nie, kry ek so jammer, want weet jy, hoe moet hulle onderwysers werk in eksamentye? Hulle vat 'n flash stick en gaan kopie die data op elke enkele rekenaar. En na die tyd moet hulle weer almal se files wat hulle gedoen het, weer gaan afkopie elke enkele rekenaar en dit dan merk. Waar ek sit lekker op my tafel, en ek kan net maklik deur die netwerk al die files gaan aftrek van die server af. Dis so maklik soos dit. Dit vat my 'n minuut en iemand anders wat nie daai luxury het nie, gaan actually soos 'n uur of twee sit en heeltyd files kopie en paste met 'n flash stick. So, dis baie baie nice. Jy kan software deel tussen gebruikers. Software wat nie nodig het om te install nie, kan ek net op die server sit en jy kan dit net daarvan af run. Soos die typing tutor, kan jy straight van die server af run. Ons kan hardware deel, hardeware, soos printers. Daar's een printer per klas. Daar is 25 of meer rekenaars. Al daai rekenaars het die vermoë om te print na daardie een printer toe. Is dit nie awesome nie? Jou sekuriteit kan jy baie beter beheer, net soos wat ons nou bespreek het met die proxy servers ook. Het baie baie goeie beheer oor wat actually buite die netwerk uitgaan en wat aangaan in die rekenaar netwerk. Dit is moontlik om goed soos ons antivirus software, ons hoef nie elke enkele rekenaar te update nie. Dis net die server wat update en hy gee daai update dan na al die ander rekenaars in die netwerk. Mens kry software, classroom management software. Ek wens dat ons dit eendag kan kry, dit is so fantasties. Jy kan actually in plaas van dat jy op die screen kyk wat ons doen in die klas, kan ek my screen broadcast oor 'n netwerk, dat jy op jou eie screen my screen kan sien terwyl ek vir jou verduidelik. Jy kry sulke tipe software wat jy kan gebruik in 'n LAN. Ok, as jy kyk na 'n wireless LAN, het hy nog ekstra voordele. Soos die feit dat dit maklik is om 'n ekstra device aan die rekenaar aan die netwerk te connect, sonder om 'n fisiese plek moet te hê waar jy moet gaan staan en 'n kabel inplug. Jy kan net ekstra devices by die netwerk byvoeg. Daai devices is ook baie meer beweegbaar. Jy kan rond beweeg met die device as jy 'n wireless netwerk het.
Die ander ding is, jy het nie issues in termen van kabels wat geleë hoef te word nie. Partykeer is die opstelling actually bietjie minder technies as wat het is as jy 'n klomp kabels gebruik. En as jy enigszins in 'n plek is waar kabels een issue is, dan het het baie goeie vermoë, want dan het jy nie nodig om enige kabels te leë of iets. Ok, nadele of gevare in termen van LANs. Die eerste ding is, vooral as jy kyk na hierdie groot type setup, dis vrek duur om te install. In 'n huisomgewing is dit nou nie so duur nie, maar as jy kyk na skool of daai tipe omgewing, dit is hoekom daar baie skole is in die land wat nie LANs het nie, nie daai luxury het nie, want dit is nie net is dit baie duur om oorspronklik te installeer nie, maar jy het actually 'n network administrator nodig. Dis iemand wat 'n graad het in network administration, want dit is nie kinderspeletjies om hierdie goed op te stel nie. Dis baie ingewikkeld. Die veiligheid van die netwerk is 'n groot concern. Of mense dit kan access, vir alles en begin dink aan goed soos 'n bank se netwerk. Die veiligheid is absoluut krities, want anders kan kriminele jou bankdetails kry. En, ek weet nie of julle al gesien het nie, maar as ons server af is, as ons bediener af is, dan kan nie een van julle enige van julle files access op die server nie. So, as jou file server gebreek is, of jou hele server gebreek is, so jou login server is ook 'n issue, dan het jy rarig 'n groot issue. So, dis soos, so net soveel soos wat het al die voordele het, as hierdie een machine offline is, dan het al die rekenaars 'n probleem. Nou, net gou-gou, in terme van hierdie werkstasies, dit is nou nie iets wat hulle in die handboek sê nie, maar jy kry wat jy noem a thin client of a thick client, of hulle sal het partykeer ook a dumb client noem. So, a thick client is 'n rekenaar, soos ons rekenaars by die skool, wat kan werk met of sonder die connection aan die netwerk. So, hy het sy eie hard drive, hy het sy eie CPU, hy het sy eie software wat alles installed is en hy gebruik net van die dienste van die netwerk. Dis 'n thick client. Nou, 'n thin client is baie keer net 'n screen met so klein boksie, so dan is daar glad nie hierdie groot rekenaar boks nie en hy het baie keer net 'n CPU, maar hy sal glad nie sy eie hard drive hê nie en hy run 100% van die network server af. So as die server in daai klaskamers gebreek is, dan kan hulle regtig niks doen op die rekenaars nie. As ons kyk na wireless networks, het jy nog 'n paar extra security issues, veral in terme van hacking of net enigszins ongemagtigde toegang. So op 'n stadium het ons actually ons internet connection in die klas as 'n wireless LAN gehad. Maar daar is soveel mense wat die kode somehow gekry het. Julle sneaky mense. Wat somehow die kode gekry het. So, eerstens het hulle unauthorized access tot die files of die goeders op die netwerk en tweedens het hulle al ons data opgebruik, so dit het ons baie, baie geld gekos. So, in 'n wireless network is die gevaar daarvoor baie meer, want hulle hoef nie fisies in die klaskamer te wees om die toegang data te kan kry. Jy kon net onder die klaskamer actually staan, daar by jou frisantiese klas en actually die internet kan gebruik. Ok. In 'n wireless netwerk het jy ook die issue dat hoe meer devices ge-add word, hoe stadiger word die netwerk. En dit kan natuurlik deur allerlei electronic interference kan die seine onderbreek word. En die seine strek ook nie vreeslik ver altyd nie. Goed. Network security. Nou, as 'n mens kyk na hierdie netwerk, is dit dis vanselfsprekend dat dit baie gevaarlik is as mense toegang kry tot netwerk. En selfs in die netwerk, julle gebruikers, ons moet dit baie, baie sterk beheer van wat mag julle actually access tot hê en wat mag julle nie access hê nie. So jy sal sien as jy op jou default data is, kan jy 'n flash stick gebruik. As jy op exam data is, kan jy nie 'n flash stick gebruik nie. Julle gaan nie kan toegang kry tot my rekenaar nie. Ek kan egter toegang kry tot julle rekenaars, want jy het allerlei security issues in terme van, jy kan nie my rekenaar toegang kry en dan sê nou maar jou punte verander nie, ek weet jy sal het love, maar dit sal chaos wees.
In 'n besigheidsomgewing kan mense nie sien wat die ander mense se salaris is, want die finansies, persoon se goeder is alles oop en beskikbaar nie. So die veiligheid, die sekuriteit en die reëls in die netwerk is verskriklik belangrik dat daar nie unauthorized access is in terme van information nie. Nou die eerste ding in 'n netwerk is, jy het 'n username en password as jy inlog by enige van die workstations of in 'n client, as jy die netwerk wil access, het jy 'n username en 'n password nodig. Nou, jou password moet sterk wees. As ons hierso kyk, het ek 'n nice infographic gekry oor al die tips van passwords, hoe om dit sterk te maak. So, die eerste ding is, moenie heeltyd dieselfde passwords gebruik nie. Jy moet jou passwords verander. Hulle sê actually elke 2 tot 3 maande, so jy moenie jou passwords net aan en aan en aanhou gebruik vir jare aan een nie. Jy moenie personal information in dit sit nie, veral nie personal information wat maklik op goeder soos social media beskikbaar is nie, soos jou birthday of jou maal se naam of so iets, of jou ma se naam of something nie. Woorde wat stryd uit die dictionary uitkom, soos love and peace en wat ook al jy dit wil noem. Dit is ook baie sleg. Moenie patrone gebruik nie. Nie 'n patroon soos QWERTY of 1 2 3 4 5 of so iets nie. Ook nie nommers of letters wat deeltyd herhaal nie. En maak nie, alles kan nie net klein letters wees of alles groot letters nie. Mix it up. Sit 'n bietjie hoofletters, klein letters, nommers, simbole, alles tussen die mekaar. So, hoe jy dit sterk maak is jy sit punctuation marks, komma, uitroepteken. Jy kan snaakse simbole bysit, hashtag, persentasieteken, sulke tipe goed. Groot letters, klein letters. Nommers tussenin. Baie keer substitution werk goed. So in plaas van om 'n S te skryf in jou naam, skryf 'n 5. In plaas van 'n O, skryf 'n 0. Sulke tipe goed. Of in plaas van 'n A, 'n @. Jy kan so iets gebruik. Meng jou letters, hoofletters, klein letters. Baie keer sê hulle acronym kan jy van 'n phrase af maak. So I hate school sal IHS wees. So vat die eerste letter van alles. Jy kan ook 'n passphrase probeer in plaas van 'n password. 'n Passphrase is heelwat langer. 'n Password hoef net 8 karakters lank te wees, waar 'n passphrase is gewoonlik 20 karakters of meer. So dit sal gewoonlik 3 of meer woorde wees wat jy die volle woord actually uitskryf, en dis gewoonlik die beste as jy actually die woorde bietjie rond meng, dat dit nie in logiese volgorde is nie, en dat jy ook dan bietjie substitution gebruik soos 'n @ in plaas van 'n a. Sovoorts. Ok, so as jy wil weet of jou password sterk is, kan jy gaan kyk op hierdie cool website, howsecureismypassword.net. So, as jy jou password insit, sal jy actually sien, hy wys vir jou hoe sterk jou password is. Jy sal sien, Mike's in is amazing. Hy sê, wow, 38 billion years. Hy meet nou hoe lank dit 'n rekenaar sal vat om jou password te crack. En jy sal sien, hoe langer jou password is, hoe langer gaan 'n rekenaar vat om jou password te crack. So, as daar een of ander cybercriminal daar sit met 'n rekenaar wat heeltyd jou password probeer decipher, dis hoe lank hy gaan vat. So jy moet 'n goeie password hê. Alright, so dis 'n baie lekker website om na te kyk. Die laaste ding is, in 'n netwerk is die etiese gebruik baie belangrik, ethical use. Die ding is, ons lewe in societies waar ons almal nie actually dieselfde reëls het nie. Mense sou so dink, maar ons het nie regtig nie. Jy dink dalk dis verkeerd om iemand anders se huiswerk oor te skryf, maar die ou langs jou dink dis fyn. Dit is nie fyn nie, by the way. So in 'n netwerk is dit belangrik om reëls neer te lê. En daai etiese gebruik van 'n netwerk kan 'n mens afdwing deur 'n acceptable use policy, AUP. In Afrikaans sal 'n mens dit 'n aanvaarbare gebruiksbeleid noem. Julle het almal laas jaar so 'n kontrak geteken. Dit is 'n kontrak tussen die instansie wat die netwerk verskaf en die gebruikers, wat sê dit is die reëls van die netwerk. Wat mag jy doen, wat mag jy nie doen nie. Goed soos, mag jy 'n flash tag gebruik in die netwerk. In sekere werksomgewings mag jy glad nie 'n flash tag gebruik nie. Jy sal sommer gefire word of 'n warning letter kry. Mag jy goed install? By ons mag jy glad nie iets install nie, maar jy mag wel 'n flash tag gebruik in jou gewone account.
Dit sal ook vir jou goed sê soos, as jy internet toegang het, wat mag jy actually op die internet alles doen? Mag jy enigszins download of moet het net 100% vir akademiese doeleindes wees? As jy mag download, hoeveel mag jy download? Companies, se acceptable use policy sal actually vir jou sê wat sites jy nie mag besoek nie, soos Facebook of sulke type goed. So dit is letterlik 'n contract tussen die organisasie en die gebruiker. Dit sê ook goed soos privaatheid van ander gebruikers, soos as jy actually sien iemand het nie uitgelog nie, dat dit jou duty is, jy moet die persoon uitlog sonder om enige iets van hulle goed te verander, jy mag nie jou password met ander mense deel nie, want die ding is, as daar op jou account iets illegal gebeur, of jy is op jou account se naam, het iemand in my rekenaar ingehek, raai wie gaan in die moeilikheid kom, jy. Want dis nie jou skuld as iemand anders jou password, jy sou dink is nie jou skuld dat iemand anders jou password gebruik het nie, maar jy is verantwoordelik vir die sekuriteit van jou account. So dis belangrik dat jy 'n baie goeie password het. Okay. Laastens, die type kontrak het ook vir jou gesê en sal vir jou sê, wat is die gevolge as sulke reëls oortree word? So, daar sal vir jou, jy sal sien, as jy in ons kontrak sekere reëls oortree, dan moet jy vir die res van die jaar jou eie rekenaar bring. En dit het actually een keer gebeur, 'n ou moes vir die hele jaar lang op sy eie rekenaar werk, wat nie aan die netwerk connected was nie, want hy was al ewig besig om by ander mense se rekenaars en goed te probeer inhack, en ons net gesê, nee, jammer, jy gaan nie verder die kans kry om dit eerst te probeer nie. Laastens sal daar ook goeders staan oor, as jy vermoed daar is 'n virus op die netwerk, of enige vorm van identiteit, diefstal, of enige sulke type bad goeders gebeur, waar jy dit moet aanmeld, dat jy dit moet aanmeld, en dat jy actually iets daaraan moet doen. Goed, dit is hoofstuk 2.1. Sterkte met die leer, die huiswerk is op bladsy 93 en 94, en daar is 'n hele paar video's op die netwerk van die skool beskikbaar vir jou om te kopie en te kyk, om net 'n bietjie meer oor die concepts te kan nadink en dit regtig lekker te kan verstaan. Sterkte, lekker dag! En lekker leer.